Ahoe my maar se kinders, wat sê julle dan? Is allemaal duime. Welkom terug by die Wild and Paul Reaction Channel. En yo, baie dankie vir die nuwe subscribers. Like, ek dink die channel is nou soos like, terwyl ek nou hier so sit, is die channel by 350 subscribers. Baie dankie, die is, julle is next level man, julle, na die klas. Regtig, baie dankie hoor. Ek klink like, soos, ek klink nou soos, ja. Maar baie dankie, ek het al dankie gesê. Maar weer eens baie dankie julle. Kijk hier, ek het gesien, Adam, John en Little Willie het gedrop, Waternat, toe ek die song sien, toe lach ek somme. Want toe denk ek, hy twee mannetjies is stout man. Want toe ek die cover art ook sien, dus ek like, kijk nog eens, die is nog eens een kwaai ene, kwaai thumbnail of cover art. Maar kom ons luister wat hulle twee bedoel met Waternat. Ek wil regtig okay. Ja. Ek wil regtig ek is baie nuuskierig nou om te wil hoor wat beteken Waternat. But let's go into this one. You lost another one. Waternat, dis waar nou spaar. Goue medaille, zwemmer aan jou baan. Hoop je school dingen wat lopen, niet meer wat we laten. Ek kan nie lekker uitmaak wat hy sê nie man. Miskien is die kipte in my ore die missie ding, maar kom ons check gou eers weer wat hy sê, want ek kan nie lekker uitmaak wat Mr. Adam John sê nie man. Kom ons kyk gou weer wat hy sê. Looks like you lost another one. Waternat, dis waar nou spaar. Goue medaille, zwemmer aan jou baan. Sê Waternat, dis water wat nou spat, goue medalje wat nou swem in jou baan. Is dit wat hy sê? Goue medaille, zwemmer aan jou baan. Prachtig. Hoop je school dingen wat lopen, niet meer wat we laten. Want dit is Waternat, dis waar nou spaar. Like, hy sing hom so, dis Waternat, dis ware wat nou spat. Dis Waternat, dis ware, of water, ware, oh, okay. Hoeveel ere is er na dag? 24. Hoeveel ere segon sy kos? 24. Kan er na 5 en sy met Shout out Little Willie my bro. Hoeveel ure is in 'n dag 24? Hoeveel ure soek ons sy kos 24 ure 'n dag? toelaat? Waarom me kan er na 5 en sy met toelaat? Waarom me voor in de koelaat? Zij is mami van Solan. Vangen zijn naam om te willen kapot. Ze leggen we dank. Geef me je niet hoe te. Die twee mannetjies is stout man. Maar shout out nou onze. Wow. Vangen zijn naam om te willen kapot. Ze leggen we dank. Geef me je niet hoe te willen je zegt. Je leggen ze dank. Sweet tap in mijn handpan te passen. Wacht, wat zei je zo? Ze leggen we dank. Geef me je niet hoe te willen je zegt. Je leggen ze dank. Ik kan niet maken wat hulle sê nie man. Kan er na 5 en ze gaan met toelaat. Waarom me voor in de koelaat?
Zij ze is mami van Solan. Vangen zijn naam om te willen kapot. Ze lijken we dank. Came in je hoe te wezen je zegt. Je lijkt ze dank. Sweet tappen in sweet tappen. Mijn handpand op een set. Flassen van Soona. Van Soona tegen Soa. Kijk, die twee mannen, stout man. Maar dat is ook kwaai hoe Little Willie nog als. Hij zei niet die lelijke woord. Nee, hij zei liever sitvlak. Dat is kwaai. Jouw leven is beter met mij dan jou. Yeah. Toen het zo lekker, ze vergeet om te fijn. Zeg er maar binnen stil te kijken. Iemand is meer om stil te blijven. Zij kan niet in daken zijn. Wat doen nou, dus waar wat nou spaart. Gooi me daar, zwemmen aan jouw baan. Hou op je schoot en dan wordt lopen, niet weer wat. Van dit is wat doen nou, dus waar wat nou spaart. Zij kan me innerlijk van, maar moet mijn vader dan assen. Dat is zo, wij zetten alleen moet mijn vader van plastic. Ik doe het beter. Herre Willie. Willie zei, jy kan my enig iets vragen, maar jy moet nie vir my vraag wat in is nie. Like, hy is regtig iemand in die gezicht vat, dat jy iemand, as jy vir 'n ou vraag, ja, nou? Ja, shame. Maar moet mijn vader dan assen. Dat is zo, wij zetten alleen moet mijn vader van plastic. Zij doen het beter als Ricky, zij doen het beter als Nicky. Jouw woord is diep in je kop en hoe ik hem om met jou is zit. Haar tong, mijn tong, hier, mijn bord, hier, gino. Zij lijkt, hij zegt, wat zij, mijn tong, alle mijn verjaardag in maar ik eet en kook vandaag. Oké. Ik zet er een ama, ik laat het bak, ik laat het komen, ik laat het water spa. Ik is op pad om te komen. Zij zei bijna mijn mond. Wat doen nou, dus waar wat nou spaart. Julle twee ouwens was nogal stout geweest die julle die ding skryf, né? Maar shout out to Adam, John en Little Willie. Dit is 'n baie mooi storie. Nee, ek kan nie sê dit is 'n mooi. Dis nogal 'n kwaai storie wat julle vertel. Julle al twee. Ek dink dis die eerste keer wat ek react op 'n song van julle. So ja, waternat maar se kinders. Gooi me daar, zwemmen aan jouw baan. Hou op je schoot en dan wordt lopen, niet weer wat. Van dit is wat dus waar wat nou spaart. As ek aan dink wat Adam John sê, dis waternat, dis ware wat nou spat. Kyk, as jy mos nog 'n maagd is dit waarde, dis jou waarde. Daai. Ek weet nie of ek dit so in so 'n way kan verduidelik nie, want as jy 'n maagd is jy waardevol. Maar nou sê Adam John, waternat, dis ware wat spat. Hy so kwaai. As hy dit so sê, maar as hy dit so sê, is dit 'n kwaai lyn wat like baie min mense gaan vang. Gaat oor baie mense koppe. Maar shout out Little Willie en Adam John. Waternat. Julle gaan die meisies nee, wag. As jy my broeman. Ha. Nee, shout out Owens, shout out. Maar kyk jy man, die ander ding is die,
Vir die wat nou die video kyk, moenie vergeet om te subscribe nie. Moenie vergeet om te like of om te comment waarop ek nog kan reactie of moet reactie. Maar ja, daar is die movement. Dis die mama se kinders.